Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Wees vanoggend gegroet in sy naam, die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons 'n moeilike jaar. Ons baie dinge wat in die wêreld sommer gebeur het in hierdie eerste paar dae van Januarie. Ek sien Koos Kombuis skryf gister op Netwerk 24 oor hoe lyk die wêreld waarin ons hierdie jaar ingaan. Ek sien iemand anderster skryf 'n baie interessante artikel wat sê wat maak 'n mens as iets dood gegaan het, maar die nuwe ding is nog nie gebore nie. In ander woorde, wat doen die mense as die mense in 'n wêreld is waar daar hierdie liminaliteit is, hierdie ongehoorde situasie van iets wat verby is, maar iets wat nog nie gekom het nie. Hoe leef 'n mens daarin? Hoe positioneer jy jouself in die jaar 2020? Iets om aan te dink, maar dit is denk ek hoekom dit so belangrik is om vir jouself te vra, wat glo jy? Wat glo jy? En waaraan hou jy vas in hierdie jaar wat voorlê? So kom ons staan en dan doen ons saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, wat 'n voorreg om vanoggend hier in u teenwoordigheid en die teenwoordigheid van mekaar te kan wees. Vir u Gees wat hier is. Ons kan sommer dit voel, soos Wouter sê vanoggend. Die doop, die hier wees, die opgewondenheid van 'n nuwe jaar, die lekkerte om weer jou geloofsfamilie te kan sien, om mekaar vas te hou. Here, wat 'n voorreg. En ons kom vanoggend na u toe. So in Januarie, so in die konteks van alles wat gebeur, elkeen van ons persoonlik wat in ons lewens voorlê, maar ook sommer in die wêreld, in Suid-Afrika om ons, alles wat nuut is, alles wat dieselfde is, dit wat ons opgewonde maak en dit wat ons bekommer. Here, dit bring ons vanoggend na u toe en ons sê vir u dankie dat u woord vir ons 'n riglyn is in ons lewe waaraan ons mag vashou. Mag dit wanneer ons vanoggend saam lees uit die woord uit vir ons 'n riglyn wees vir hierdie jaar wat voorlê. Amen. Amen. So ons begin vanoggend, wil ek graag saam met julle die baie wonderlike Psalm lees waarmee die Psalm boek begin, Psalm 1. As jy jou Bybel het, kan jy hom so lank soek. Psalm 1. Die Psalms is eintlik wonderlik. Psalm 1 is besonder want die teoloog sal vir jou sê Psalm 1 is soos die opskrif, die Dit is soos om by 'n nuwe huis in te stap en dan staar 'n bordjie wat sê, voordat jy hier instap, moet jy eers hierdie lees. En dit is 'n goeie beskrywing van Psalm 1. Psalm 1 is die bordjie wat voor die digbundel van die Psalms 150 staan en sê, voordat jy hier ingaan, moet jy eers dit lees. Die Psalms is eintlik wonderlik. Julle sou nou al gesien het as jy so op die kalender se voorblad gekyk het. Ons begin volgende week met ons jaartema
wat kom uit Psalm 23, wat allemaal so goed ken van die Here, wat sê, ek nooi jou uit om bij my tafel te kom sit. Nooi jou uit om bij jou tafel te kom sit. En dit is daarom fascinerend, die psalms, hoe nabij dit in mense se harte lê. Was die week weer langs iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan, en wat die psalms lees, en wat in December Psalm 23 gelees het, Psalm 139, nee. En as 'n mens op sekere plekke in jou lewe kom, dan is dit die mooiste ding om by gelowiges te sien hoe hulle terugkeer na die psalmbinding toe. So daar's iets aan die psalms wat naby aan alle Christene lê. Die interessante ding is ook, dis amper die psalms is die skatkis van die Christelike geloof in die sin dat alle kerke oor die psalms eindelijk opgewonde is. Nie, maak nie saak nie, ons lees allemaal die psalms of jy nou in 'n katholieke kerk kom, of maak nie saak waar jy is in die wereld nie. Ek onthou toe ons die Camino gestap het en jy kom aan die Spaanse kerke en jy kan nie eers hoor wat hulle sien nie, maar herken jy as dit psalm 23 is, nie? In soveel tale. Dit is hoe die psalms in ons harte leef, want die psalms praat met jou oor die lewe en oor die dinge wat met jou in die lewe gebeur. Dit is 'n bundel vol die op en af van die lewe. En dit is natuurlik digkuns. So ons gaan vanoggend uit Psalm 1 uit lees deur die bril van die vraag: so wat is geloofsgroei vir jou hierdie jaar? Hoe dink jy oor jou geloofslewe in die jaar wat voorlê? Baie mense in die tyd maak plan of dink ten minste oor waar is jy en wat wil ek die jaar bereik, as jy nou nie groot is op nuwejaarsvoornemens nie, maak die saak nie, maar mense is toch geneig om amper half natuurlik in januari 'n bietjie te dink oor jou lewe en wat wil jy hierdie jaar doen en nie doen nie, en hoe lyk die landskap van wat in jou lewe gebeur, en die vraag is, is geloof, jou geloofslewe iewester in daai landskap, hoe sien jy dit, hoe dink jy daaroor, wat is die beginpunt vir jou geloofslewe die jaar, of het jy nog nie daaroor gedink nie, wat leef in jou oor jou geloofslewe? So kom ons luister na Psalm 1 met die bril deur die venster van die vraag, wat is geloofsgroei in my lewe? Psalm 1, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nooit verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. So is die goddeloses nie, hulle is soos kaf wat deur die wind uit mekaar gewaai word. Daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel nie, en sondaars nie 'n plek in die vergadering van die regverdiges nie. Waarlik, die Here lei die regverdiges op die regte pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. Psalm 1. So as jy nou dink oor geloofsgroei, wat kom by jou op? Miskien dink jy onmiddellik, soos wat die wêreld ons nou al geleer het, is dat dit moet meer wees van iets, nie. Ek moet meer Bybel lees, ek moet meer kerk toe gaan, ek moet meer bid, ek moet meer geloof hê, ek moet groter besluite neem, die Here daarvoor vertrou, of ek moet meer boeke lees, of wat ook al, ek moet meer doen. Dalk is jou idee van geloofsgroei binnen die metafoor van iets meer, routines, geestelike disciplines, meer van dit. Dalk is jou idee van geloofsgroei iets minder, nee, die minder drink die jaar, nee, of bietjie minder vloek, of minder, ek weet nie wat nie, lelik wees met iemand anders, of so iets, nee. Dalk gaan dit oor minder, ek moet minder ietsie doen, ek moet een of ander slegte gewoonte aflê. Baie mense wat die psalm lees, sal natuurlik dit dadelik raak sien, dat die psalm eintlik sê, jy moet by die woord van die Here wees, nie? Dit dag en nag oordink, die woord
van die Here. So dan nou iets oor die idee in die Psalm oor die woord van die Here. Sê maar kom ons sê net vir 'n oomblik, dit verwys na in ons wêreld na die Bybel, hè, die Bybel. So nou ons is in 'n interessante tyd, die jaar 2020 gaan ook nog weer interessanthede oplewe oor hoe mense oor die Bybel dink. Daar is op die oomblik in die kerk eintlik twee strome, twee groot strome oor die lees van die Bybel. Die een sal nou wees om die Bybel meer letterlik te lees of fundamenteel te lees, met ander woorde, ek lees die Bybel op in sy Afrikaanse sin van die woord, net soos wat hy daar staan, en dit het die geneigtheid om dan te sê, die Bybel is duidelik oor argumentsontaal, slawe of vroue of wat ook al, of oor wette of oor wat ek wil doen, en dan lees hy die Bybel so. In die homoseksualiteit debat, wat nou weer gaan kom hierdie jaar, gaan jy dit sien, as jy dit so lees, dan het jy 'n bepaalde siening oor die homoseksualiteit debat in die kerk. Maar so vir iemand wat in daai stroom beweeg, as hulle Psalm 1 lees en hy sê, maak erns met die Bybel, dan gaan jy 'n sekere idee hê oor geloofsgroei nie waar nie. Dan gaan jy 'n sekere idee oor wat dit beteken. Dit beteken ek moet die Bybel meer leer, ek moet dit uit my kop uitken, ek moet die verse doen. En dan is die groot deurslaggewende woord vir my is gehoorsaamheid, nê? So geloofsgroei is vir my gehoorsaamheid aan dit wat ek in die Bybel lees, nê? Die wet lees soos wat ek dit toepas. Die ander stroom in die kerk op die oomblik is natuurlik die stroom waarby ons meer deel is in ons manier van die Bybel lees, en dis die kontekstuele lees van die Bybel, soos wat ons vanoggend maak, hoe die psalms ontstaan, wat leer ons oor die psalms, psalms is gedigte, Paulus se werk is anderster, die evangelies, nê? So kontekstuele lees van die Bybel aan die kant, is nou meer 'n dieper insig in goed, so in die homoseksualiteit debat hierdie jaar sal jy dit hoor, en wees versigtiger om sommer net te sê, dis dieselfde ding as vandag, en sovoorts, selfe met 'n klomp ander goed in die Bybel, so die neiging is meer dieper kontekstueel lees van die Bybel, so vir iemand in die stroom, is geloofsgroei anders beklemtoon, dis die idee dat ek moet dalk meer lees oor die Bybel, ek moet dieper delf in die Bybel, ek moet oplees oor 'n teks en dit beter verstaan, nê, en ek is opgewonde daaroor en ek wil meer weet en ek woon goed by, en so dit is geloofsgroei oor die Bybel, en alles in between op die oomblik, want dit is maar soos twee pole, almal is maar iewers daar. So dalk is dit geloofsgroei. Wat is geloofsgroei? Vir ander mense sal die klem op geloofsgroei plaas na aanleiding van noem dit nou maar jou eie raamwerk oor wat's belangrik in jou lewe op die oomblik. Met ander woorde, as jy voel, in my verhouding met die Here moet ek aandag gee, dan gaan jou klem in geloofsgroei mos nou wees om nader aan die Here te wees, om meer van die Heilige Gees te beleef, of meer van die Here te leer ken. As jou idee oor geloofsgroei is dat ek meer in my verhouding met myself moet werk, dan is iets belangrik miskien soos sorteer die dinge uit in my lewe wat vir my moeilik is, praat met die Here daaroor, my roeping, my verstaan van my roeping, wie ek is, my identiteit, en so is my belangrik die jaar, so dit is my klem op geloofsgroei, of die ander dimensie is natuurlik my verhouding met mense om my, of met die wêreld, met ander woorde, ek doen te min, ek dink die Here sê vir my daai van wees lief vir jou naaste, reik uit, ek moet aandag gee daaraan. So geloofsgroei is interessant vir my, want dit het perspektiewe, dit het dimensies, afhangende van jou raamwerk, oor hoe jy oor godsdienst en oor geloof dink. Daar is mense, as jy dink oor geloofsgroei, en jy gaan lees, jy Google geloofsgroei, dan gaan jy sien, baie mense sal vandag sê, maar geloofsgroei of geestelike verdieping het nie noodwendig te doen met 'n spesifieke geloofsoortuiging of 'n spesifieke teologiese dogma nie. Met ander woorde, gaan nie daaroor dat ek 'n Christen is of 'n Katoliek is of 'n gereformeerde of so nie. Dit het meer te doen met of ek in harmonie leef met myself en 'n goeie verhouding het en gesond leef, nê. En met die wêreld in my. So dalk is dit jou idee van geloofsgroei vir mense, veral mense buite die kerk. Dink aan geestelike verdieping as iets anders wat ek en jy daaroor dink. En dis die vraag. Die vraag is, so dink jy enigszins op die oomblik oor geloofsgroei in jou lewe hierdie jaar? En wat is dit? Wat is dit
op een manier voor jou. Jouw raamwerk waarbinnen jij leef, waarbinnen jy die Bijbel lees, hoe jy oor godsdienst denk, sal natuurlijk vir jou op een manier in een richting daar oor lei. Maar ek vir jou nooi om vanoggend een bykie daar oor te dink, deur die bril van Psalm 1. Nee, een bykie te kyk, wat lees ons oor geloof in Psalm 1 raak, en jou te nooi om eindelijk die Psalm weer te gaan lees op jou eie, en vir jouself een bykie die vraag af te vraag, soos wat die week en die jaar aangaan, die in Psalm 1 lees, wat sê dit vir jou, wat wil die Here vir jou sê, oor geloofsgroei, ek gaan vir jou sê, wat sê ek, maar die belangrike vraag is eindelijk, wat sê dit vir jou, wat wil die Here vir jou sê, oor geloofsgroei. So kom ons kyk na so 5 aspekte, of dimensies, van Psalm 1, oor geloof. Die eerste een, die heel eerste een, is natuurlijk die metafoor hier is een boom wat geplant is met wortels langs een waterstroom. Nee, jy kry nie die prentjie. Was die vakantie in die wildtuin en ek was eindelijk so oorweldig oor die bome. Snaks, mens let mos nie eindelijk die bome op nie, maar daar waar ons was in die noorde is dit die krimme tarte en die bome en die groenheid van die bome en so. Nou, sien jy die prentjie van die bome, hierdie stevige krimme tart bome, as jy wil, wat so geplant is langs die rivier, nie? So die beeld hier is wat? Dit is een beeld van een diep gewortelde geestelike lewe. So geestelike groei in Psalm 1 het nie die westerse klim van trappies en 5 stappe tot dit of so nie, dit het 'n ander metafoor, dit het die metafoor van iemand wat gewortel is, nie? En die metafoor word in die Psalm natuurlijk gebruik teenoor die mense wat soos kaf rond beweeg, nie? Die goddeloos is een dag hier, een dag daar. So geloof is gewortel, en geloofsgroei is vir my een proces waar jy dieper gaan, nie netwendig waar jy nou groter gaan, in die sin van die woord, dieper, groter wortels, rechte vrugte dra op die rechte tyd, nie deur al die wind wat waai, sommer omgekeer word nie, nie soos die kaf van die mielies en die graan, wat heen en weer op die koring lande nie, een dag so en een dag so nie, geloofsgroei is een gewortelde iemand, een standvastige, rustige, vredevolle, volwasse, geestelike mens, is die beeld, nie? Is nie een beeld van bekleierij en al sulke dinge, nie? Het is eindelijk hierdie beeld van rus en vrede, skadewee vir ander mense, so, die beeld. Het is die eerste dimensie. Die tweede dimensie, wat een baie belangrike ding is, is die Psalm is baie duidelik daaroor dat jy jouself nie moet meng met mense wat nie soos jy eindelijk dink oor die story nie. Dit is altyd 'n moeilike ding om vandag te verduidelik, want in die oud-testamentiese wêreld en so, teenoor vandag, teken nou nie, moet nie met ander gelowiges meng nie. Wat dit eindelijk net probeer sê, is geloofsgroei trek ook grense. Deel van geloofsgroei is grense. Met ander woorde, die besluit om vir jouself te sê, waar beweeg ek in my lewe? Waar meng ek? Wie het invloed in my lewe? Wie luister ek na my lewe? Nee? Wie op 'n manier, watter area van my lewe beweeg ek? Nee? Waar spandeer ek meeste van my tyd? Saam met wie spandeer ek meeste van my tyd? Nee? Wat is die invloed van die verskillende aspekte van my lewe, en waar trek jy op die einde die grens om te sê, ek is 'n Christen, ek is hier, of in jou eie persoonlike lewe, daar is moeilike ding om partykeer te sê, maar daar is goed wat jy maar moet laat gaan, en daar is goed wat jy liewester nie meer moet besig wees nie, want dit belemmer my geloof, my verhouding met die Here, ek moet iewester besluit, waar trek ek die grens. So die tweede aspek van Psalm 1 is grense. Die derde aspek is dat een mens eintlik moet verstaan dat geestelike diepte veroorsaak natuurlijk geestelike volwassenheid. En waar gaan geestelike volwassenheid, myns insiens, oor balans, oor wysheid en oor insig? Meeste mense, denk ek, verstaan die idee dat as jy jonk is met enige iets, dan is jy baie vinnig om te oordeel, nie waar nie.
Het is baie vinnig om te denken, jy weet alles in die lewe. Ek onthou toe ek net begin het, dan theologie swat, en dan denk jy, het nou soort van al die antwoorde oor berading en pastoraat nie. Maar ek het by einde 15 jaar theologie gestudeer. Ek het toe ek 15 jaar klaar is, na 4 theologie grade gedink, ek is nou meer versigtig om vir mense te sê, wat hulle eintlik moet dink, as toe ek 6 maande in die fakulteit was. Dis dieselfde met mense wat beradingskursusies doen vir 3 weke en dan vir die hele wêreld wil vertel wat hulle moet doen. Terwyl hoe meer jy daarvan weet, hoe meer weet jy die lewe is nie so eenvoudig nie. Nee, wysheid kom met tyd, kom met volwassenheid, insig. Met ander woorde, jy leer dat soms in die lewe moet jy vir die regte ding opstaan en is daar bepaalde goed waaroor jy fundamenteel moet wees. En ander kere nie so vinnig nie. En dit is wysheid in die Ou Testament. Die idee om nie net kennis te hê nie, maar om te groei, te verdiep, tot op die plek waar jy die wysheid het, om die lewe te leef met die kennis van God in jou kop. Nee? En dit is eintlik die belangrikste deel, denk ek, van die jaar wat voorlê vir jou, om wysheid te hê tussen al die dinge wat met jou gebeur, oor die goed wat jy hoor, en uiteindelik te weet, maar ek is 'n boom wat geplant is met wortels, moet weet, balans, insig, wat's belangriker, wat's nie, en die ander ding is, waarin sit jy jou energie in die lewe? Waarin drijf jy jouself? Die vierde aspek is natuurlik, waaroor gaan geloofsgroei, die vierde dimensie in die tekst is, die boom is geplant langs die rivier. En die wortels is by die rivier. Geloofsgroei, denk ek, geloofsdiepte in jou lewe die jaar, die belangrikste ding van Psalm 1 is om te verstaan, hoe nader jy aan die bron is, hoe gesonder leef jy. Hoe nader jy aan die bron is, hoe gesonder is jou geloofslewe. En die teks natuurlijk, wat sê, in vers 3 staan daar, en die, weet, laat jy elke dag oor die woord van die Here oordink het so. Dink dan net vir oomblik, wat is die woord wat in Psalm 1 gebruik word? Is dit die Bybel soos wat jy om hier op jou skoot het? Nee. Ons maak makkelijk dit, nee, ons lees die woord van God, want hier staan in Psalm 1, leef in die woord van God. Die mens het nie een gedrukte boek op hulle skoot gehad, met een mooi cover in Afrikaans vertaal nie. Wat is die woord van God in die Ou Testament? Goed, daar was wette en daar was die Pentateeg wat op sekere plekke al opgeskryf was en gelees is, maar meeste van die verhale oor die wette en so is geleef, dit is mondelings oorgedra. So wat beteken om by die woord van God gewortel en gegrondvest te wees en dit dag en nacht te oordink? Dit is meer as net die skrif, die bedoelende die woordjies op 'n papier, wat jy goed ken. Dit is om die lewenswyse, die insig van wie God is, dit wat God wil hê, die wet van God is die wil, maar die wil van God is die wil, die wysheid van God, om dit so naby as moontlik aan jou te hou, en in dit te leef. Dit is meer as net Bybelkennis. Dit is 'n lewenswyse. Dit is 'n tyd saam met die Here wat oor tyd en maande en jare kom, wat jy nader aan die Here leer ken, weet wat hy wil, weet wat hy nie wil nie, soos wat jou pa of jou ma goed leer ken, nie? Ken my pa, weet waarvan hy hou, nie hou nie, so nie? Dis iets anders as net hierdie kennis van 'n klomp woorde op 'n stuk wit papier. Dit is om na by die Here te leef. En die vyfde dimensie is, wie verander jou? Weet, is my so interessant hoe mense, in kerk en christen, in die hele wêreld om hulle wil tot bekering lei, om hulle te verander. Wie verander jou? Net God verander jou. Dit is nie my werk om jou te verander nie. Dit is my werk om jou na die tafel toe te nooi, soos wat jy mense na die tafel van God toe nooi. Jy verander hulle nie.
wat God hulle verander. Je ziet, want ons is zo bezig met onszelf en wat ons wil hê ander mense moet doen. Ons is niet in die positie waar ons ooit denkt, maar moet ek nie daarop verander nie. Moet ek nie net daarop focus om hier by die bron te gaan sit en toe te laat dat die belewenis van God my verander nie. My ervaring is, wanneer jy dit leer in jou leven, dan maak jy nie korttermijn aanpassings in jou geloofslewe van ek gaan nou ophou dit en ophou dat en dan hou dit vir 4 weke soos om chocolates te koot nie. Vergeet daarvan, vergeet van al die vinnige oplossings. Sit by die bron. Die bron sal jou verander. Nie die dominee nie. Nie die sendeling nie. Die Here. Jy wist, in ons theologie is daar die vreemde idee dat die kerk moet mense verander. Die kerk is niet de plek waar mense is wat God bezig is om te verander, by mekaar kom te vra, gaan het met jou? Is nogal rof geweest die week met die Here, nie? Ek verander jou nie. Ek oordeel jou nie. Het is niet jouw werk. Jouw werk is om mensen naar die tafel toe te nooi, zodat God hulle kan verander. En al wat jij moet doen is om bij die bron te blijven. Bij die bron te blijven. So dit is die aspecten, denk ik. Jij kan Psalm 1 gaan lees oor geloofsgroei. So wat nou? Ik denk die enigste ding waarmee jij moet uitstap volgend, is om tenminste net vir oomblik te gedink het oor, wat wil ek in my geloofslewe hierdie jaar bereik? Hoe denk ek oor my geloofslewe? Is het deel van my wêreld hierdie jaar om te denk, wat is my verhouding met die Here? En dalk beteken het om uit te stap en net by die bron te gaan sit, is dalk al wat jy moet begin doen, net by die bron wees, tyd maak, luister, heb jy nie, lees, hoor, bid. Dalk beteken het, jy moet 'n paar besluite neem, grense trek, energie insit iewers. Dalk moet jy meer oor die Bybel leer, dalk moet jy insigkursus toe kom, dalk moet jy oplees, die wonderlike skat van die Bybel ontdek in sy diepste, wonderlikste, poëtiese vorm. Zodat so jij die woord van God daaruit kan ontdek, nee? Sonder om het boel langs te lees, dalk moet jy dit doen. Die punt is, het is jouw besluit. Het is jouw besluit. Jaren geleden was daar een vreemde verskynsel in die middel van Londen, wat veroorzaak het dat mensen onmiddellijk stilgestaan het. Dit was een wingerdstok, wat in harde grond tussen geboue en cement gegroei het en vrug gedra het. Die boom was een gesonde boom, het groot trosse druiwe gedra. En by die boom, die wingerdstok, was daar een kennisgewing opgesit om te verduidelik hoe gebeur dit die tussen hierdie cement en hierdie strate dat die druiwestok groei. En die kennisgewing het gelees, ten spyte van die onwaarskynlike om tussen al hierdie geboue en cement te bly leef, het hierdie boomse wortels op een of ander manier dit reg gekry om die Theemsrivier te vind. Kom ons bid saam. Here, ons wil naby aan U wees. Al weet ons nie altyd hoe dit in die praktyk moet uitspeel. Ons wil gewortel wees, soos Psalm 1 se boom. Ons wil in U woord leef. En ons wil dat die bron ons verander en laat groei. Mag U ons hierdie jaar help om dit te mag beleef. Amen.